Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Kom ons open met gebed. Dankie onze Vader vir nog een geleentheid om uw woord te open en daaruit te leer. Baie dankie vir uw seën elke dag en ons bid hier dat u ons ook asseblief vandag sal seën in uw woord. In Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy vandag by ons inskakel vir die les. Ons kyk vandag na maandag se les om disippels te maak, die hoofdoel van die sending vir 9 Oktober. Ons lees Matteus 28 vers 16 tot 20. En die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Hier sien ons vier aspekte wat deurkom. 1. Jesus nooi sy disippels om by hom aan te sluit in Galilea. 2. Jesus openbaar dan aan hulle dat hy alle mag in die hemel en op aarde het. 3. Dan gee Jesus hulle 'n belangrike opdrag om disippels te maak. En 4. Jesus se belofte aan hulle dat hy met hulle sal wees tot die volleinding van die wêreld. Nou let op die woorde, gaan dan heen en maak, doop en leer. Elkeen van die in die bevel vorm. Met ander woorde, soos julle heen gaan van hier af, moet julle heen gaan bestaan uit die maak van disippels. Maar, was het net vir die 11 gegee? Nee, dit is 'n opdrag aan die gemeente, die kerk, alle gelowiges van alle tye en plekke, om disippels te maak. Dit is 'n opdrag wat geen geografiese, etniese of tydsperke het nie. So, dit sluit my in en dit sluit jou ook in om heen te gaan en disippels te maak, betrokke te wees in God se sending. Die vraag aan die einde van die dag. Die sending is duidelik, maak disippels. Watter uitwerking het die meester se opdrag op jou lewenswyse en die manier wat jy persoonlik na andere uitreik? Wat kan jy doen om meer betrokke by hierdie opdrag te wees? Kom ons sluit af met gebed. Dankie Vader, dat u ons insluit in u sending. Help ons asseblief om Jesus se opdrag aan ons uit te leef. Ons bid Heer asseblief, dat u ons sal seën en elkeen sal seën wat inskakel en elkeen wat 'n bydrae maak. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.